Hallo, goeiemôre. Ek staan vandag hier by die Pannerdag buitekant Kroonstad. Ons gesels eerste met Taltech en ons gesels met Thys Inversen. Hallo Thys, hoe gaan dit vandag? Nee, goed met jou, Anu. Lekker, dankie Thys. Thys, Taltech is nou vandag hierso. Hy kuier bietjie hier by Pannar. Nou Thys, begin vir ons hier op die tafel. Wat nuuts het julle op die mark gebring? Jong, soos jy kan sien, hierso is 'n Gallagher. Ek praat maar sommer van 'n shockdraadstelsel. Dit is eintlik maar 'n drukbewydingsstelsel. So wat jy kan sien, hierdie is die S100 stelsel wat ons hierso vir die Pannar saamgebring het. Hierdie het 'n kapasiteit van 'n kilometer wat hy kan hê. Hierdie kan jy ook kry jy alles wat op hierdie tafel is kom saam met dit. Hierdie is 'n isolator wat jy kan gebruik vir 'n hek. Hierdie is 'n fault finder wat jy kan sien waar is die fout, links of regs. Wat hy ook vir jou die ampere kan gee en watter kant, waar is die fout, hoe groot is die fout ook. Hierdie is jou post reel wat jy nou jou draad kan oprol ook. En so wat jy hierso kan sien ook, hier is jou paal, jou trekpaal. Hierso het ek die twee drade opgekoppel. Sommer net, ons het hier gister bietjie toegemaak en bietjie sports gehad hierso. Hier kan jy ook sien, kan jy hom op half kapasiteit sit of op vol kapasiteit. As jy wil, kan jy gou daar vat om seker te maak dat hy Ja, is reg okay, baie dankie. En soos jy sien, hy het 'n battery, interne battery, en so het hy ook 'n solar wat hom nou heeltyd laai ook. So dit is die kleinste kapasiteit wat ons het of vlak wat ons het hierso vir Pannar. Hoor die Thys, sê my net gou, jy het net nou gesê hierdie ouetjie tel tot en met 100, ag, tot 'n kilometer op met volle kapasiteit. Ja, vol kapasiteit. So as ek op 'n kilometer staan en ek vat aan daai draad, gaan ek Jy huil. weet, ons kan as ons klaar is met die video, kan ons seker maak of ek vir jou gejok het of nie. Jy kan iemand kry. Ek sien nie kans vir dit nie, hoor. So Baie dankie. Kom ons kyk. Kan deurgaan. Ons Pannar het 'n paar vinnige groeiers ook. So laat ons nou eens tyd mors net. Hier is die volgende vlak van Pannar. Dis 'n platform en skaal. Jy kan sien ons het jou twee load bars wat op jou kante kom. Voor en agterkant, en dan het jy natuurlik, wil jy sien, hier is jou instrument. Dit is in die tweede vlak. Kom ons kyk na die So volgende. jy kan sien ook, ek wil net almal daarop let. Elke Taltech instrument of item wat uitgaan, het daai Pannar logo ook op. Maar sê my gou, vat gou 'n sekond, sê my gou hoekom het hy daai Pannar logo op? Want in my oë is dit, die boer moet weet waar kry hy dit vandaan. Okay. Dat hy sy dankbaarheid ook kan betoon aan Pannar paar jare vorentoe om te weet waar het hy hierdie toerusting gekry. Okay. Hierdie is 'n nuwe item ook wat ons opgebring het hierdie jaar vir Pannar ook. Hierdie is 'n nekklamp met 'n plaat. Dit is juis vir hierdie huidige omstandighede waar ons nou is. Jy daai een of twee of drie siek beeste wat jy in die veld het, jy wil nie julle kudde bring na jou myn plaas toe nie. En in bek en klou ook nou, jy wil hulle afsonderlik werk. Hier is die perfekte situasie. Jou bees voor trap jou nekklamp vas waar en dan kan hy nie met jou hele kraal vooruit hardloop op daai spesifieke bees hardloop met jou kraal weg nie. Hy self trap jou nekklamp vas. So hierdie is sommer 'n dingetjie wat jy nou in die veld kan opslaan en jy laai hom op kan jou bakkie en jy in daai kamp werk jy met jou beeste waar hulle laai hom op jou loop. Bakkie en jy glip. Okay, en hy pas gemaklik op 'n bakkie. Hy pas gemaklik. So jy kan sien hierso, dis jou standaard nekklamp, want hy is dan sy net vergroot met 'n plaat agtertoe. Want hy het 'n baie sterk knipstelsel wat hom gaan vashou dan agtertoe. Dit is 'n korter hek, juis om hom te kan versterk met 'n boog. Dan nog 'n hek, ook 'n korter hek met nog 'n boog. Soos ek gesê, dit is nie jou hoofkraal waar jy jou duisende beeste gaan werk nie. Dit is net om daai paar siek beeste in die veld te kan werk wat jou knopvel gou gekry het, wat nou jou bek en klou gekry het, wat sukkel om te loop. Dit is die rede vir hierdie kraal. En dan soos jy kan sien, ek het nou nie op of spasie hier gehad nie, maar dan het jy nou 8 krale wat jy net gou om daai paar beeste kan sit. So dit was die oorwegende rede vir hierdie in hierdie klas. Dan kom ons met die Ek het nou hierdie geel ding gesien, Thys. Nou verduidelik my net gou 'n bietjie, wat is hierdie geel ding, man? Hierdie is 'n hefskoop. Hoe hy tel daai bees se kop op as hy hom sak onder toe. Daar sy. So hierdie is eintlik nou maar vir daai bees wat sy kop plat trek as jy nou wil spuit of en tesame met tag of enige iets. Tesame met dit, vir tags, onthoring, enige iets, tesame met dit gaan jy hierdie weer afbring ook. O, en dan sit hy hom vas. Sit hy Dan gaan hy nie op of af nie. Dan gaan hy nou nie op of En weer eens, soos jy sien, het hy weer sy logo gekry. Pannar is betrokke. Saam met Pannar. Volgende ene, ek gaan nie tyd mors nie. Dis ons modele nek en lyfklamp. Dieselfde as daai nek en lyfklamp, maar daar so staan hierdie net in sy wiele by. En hierdie vlak kry jy 'n skaal ook, wat jy op allik wat vas sit voor en die agterkant. Hy is vol op die pad, lisensies, alles. Speedcops gaan jou niks maak nie. Jy hoef nie met 'n coke saam rond. En hy klaar skaal ingebou. Alles op hierdie vlak kry jy jou skaal saam, alles reg, jy sit hom neer en jy gaan. Okay. Jessie. Op hierdie vlak, dit is ook die nek en lyfklamp soos daai eerste ene. Hy het nie die headscoop by nie, maar met hom saam kry jy die Gallagher skaal saam. Moet ek uit jou som uit staan daarso? Daar kan jy sien. 1 meter bars en hy het 'n 5 ton kapasiteit. So hy kan maar 'n bietjie gewig vat. Hy kan gewig ook vat. Die Taltech skaal het 'n 4 ton kapasiteit en hierdie het 'n 5 ton kapasiteit. Okay. So. Right. Dan die volgende vlak, so jy sien hierdie wa dis nie uitgepak nie. Ons het nou net gesien op die kleiner vlak het ons uit spasie uitgehardloop. So as ons hierdie ene moet uitgesit het, het ons die pad vol gevat. Was die pad vol. Ons het hom net so opgelos. En dit gee nou 'n baie maklike idee om te sien hoe daai eerste klamp nou eintlik gelyk het. Ja, hierdie is presies dieselfde klamp as wat daar voor gestaan het. Ekskuus tog, ons praat van hierdie as 'n portable kraalstelsel. Hierdie is 'n baie groter stelsel as daai ene. Hierdie is 'n werkstelsel wat jy in jou veld kan gaan opslaan, afbreek. Daar waar jy wil werk, dit is jou stelsel wat jy het. Dit is regtig 'n uitsonderlike stelsel. Dit is 'n duursame stelsel. Dit is 'n effektiewe stelsel. En ek dink dis die belangrikste, as 'n ding werk, dan is bereid, dan moet jy maar bereid wees om te betaal. Ja. En in die pakkie saam is hier ook 'n mobiele stelsel, lekker lyfklamp soos wat daar voor gestaan het. Hier is ook, hy het ook sy skaalstelsel en tesame met dit het ons 'n tag reader. O, okay. So hierdie is Taltech, laat ek hom so draai dat die naam daarom nou reg op staan dat jy kan sien wat dit is. Hierdie is Taltech se Wi-Fi skale. So hierdie is 'n Wi-Fi skaal, baie eenvoudig. Jy sit hom aan. Jy gaan sien daar skyn 'n liggetjie. En hy lees jou tags. Hy lees jou tags en dis vol geïnkorporeer. Dit al jou lewe word baie makliker. Daar's nie jaarlikse subskripsies nie. Baie maklik. Baie eenvoudig. Okay. Wat Ek baie hoor jou. ouens doen ook, hulle koppel nie jou skaal direk aan hom nie of jou load bar direk aan hom nie, maar jy loop deur jou drukgang byvoorbeeld, jy tag so lank al jou diere wat in jou drukgang is, jy spuit hulle klaar, jy maak hom oop, jou beeste gaan uit. En as daar 'n bees foutiewelik terug agter in jou drukgang inkom en jy tag daai selfde bees weer, gaan hy hom dadelik flag, as ek dit so kan stel, om te sê hierdie bees was nou net gespuit, wil jy hom regtig weer spuit? So hy gaan hom dadelik vir jou flag. So dis 'n baie goeie stel. Dis 'n goeie stelsel om jou kop bymekaar te hou. Dat jy weet wat jy al gedoen het en wat jy nog nie gedoen het nie. En hier is die groot Rolls Royce, die laaste ding op die groep van ons. Hierdie is 'n groot drafter, dis 'n three-way drafter van Taltech. So wat jy daar kan sien, as ek hier kan instap, ek hoop jy kan van daar agteraf kan sien. Groot weegkrat aan die agterkant. Ek gaan net aan sy voorkant staan van hom. Die bees beweeg aan die agterkant in. Sodra hy in is, maak hierdie voorste deur is outomaties toe. Bees beweeg in, hy word geweeg. Daarvolgens beweeg hierdie twee deure voor. Beweeg dan of links of reguit of na die regterkant toe en daardeur selekteer jy klaar jou klasse. So jy kan jou klasse selekteer volgens gewigte, volgens geslag, volgens dit wat jy wil doen. So jy kan onsaglik baie jou beeste klaar selekteer op die skaal. So jy daar's regtig, jy kan jou beeste, hoe vinniger jy jou beeste agter injaag, hoe vinniger kan jy hulle vooruit selekteer. En dit is wat ons met Pannar deurgebring het. Ag, baie dankie, Thys. Thys, sê my gou 'n bietjie ding. Hoe vind jy hierdie Pannar dag? Goeie dag, werk dit vir jou lekker? Ons gaan mielies plant. Daar's hy, Thys, baie dankie, hoor.